Hi goeiemôre. Baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons 4de kwartaal, die dood om te sterf en ons toekomshoop. En ons is hierdie week by les 11 vir 3 tot 9 Desember. En ons onderwerp vir les 11 vir hierdie week is eindtyd misleiding. Ons geheteks hierdie week vind ons in 2 Korintiërs 11 vers 14 en 15 en dit lees soos volg. En geen wonder nie want die satan self verander hom in 'n engel van die lig. Dit is dus niks spesonders wanneer sy dienaars hulle ook voordoen as dienaars van geregtigheid nie, maar hulle einde sal wees volgens hulle werke. 2 Korintiërs 11 vers 14 en 15. Ek lees weer. En geen wonder nie, want die satan self verander hom in 'n engel van die lig. Dit is dus niks spesonders wanneer sy dienaars hulle ook voordoen as dienaars van geregtigheid nie maar hulle einde sal wees volgens hulle werke 2 Korintiërs 11 vers 14 en 15 Kom ons open met gebed Hemelse Vader baie dankie vir nog 'n geleentheid dat ons het om U woord te studeer dankie vir die nuwe dag en dankie Here dat ons aan die einde van die les kon gekom het en waars nou vandag gaan kyk na vrae vir bespreking wil ek bid Here asseblief dat U ons sal help om te verstaan wat die Gees ons wil sê open asseblief U woord tot ons en skryf dit op ons harte Ons pleit dit in Jesus se naam. Amen. Dan sê goeiemôre. Baie welkom by ons bespreking vir eh uh, vandag se les. Baie dankie vir elkeen van julle wat hierdie week ingeskakel het vir julle donshoop knoppie, vir julle gebede en julle ondersteuning. Ons is by Vrydag 9 Desember en vir verdere studie vra hulle ons moet kyk na Dealing with False Signs, Cults, Isms and Secret Societies bladsy 602 tot 609 in Evangelism and Spiritism, bladsy 86 tot 93 in Confrontation. Dan as hier nou ehm uh, twee paragrawe, drie paragrawe ehm uh, in die begin en ek wil dit graag vir u net so lees. Want dit nogal Skrikangelo, dit sê hyso Um, daar bestaan 'n organisasie wat daarom aansprak maak dat hulle besig is om tegnologie te ontwikkel wat die mense in staat stel om afgestorwenes deur middel van boodskappe, foonoproepe en videokonferensies te kan kontak. Hierdie persone wat voorheen geleef het, dit post-mortem persons (PMPs) te noem, maak hierdie organisasie deur middel van hulle webblad daarom aansprak dat wanneer die mens doodgaan, hulle doet dood eenvoudig na 'n ander fase van die ewigheid aanbeweeg. Maar dat hulle bewussein, identiteit en herkenbare vorige fisiese kenmerke behou. Maar wat die belangrikste is, maak die Soul Foul organiseerders daarop aanspraak dat hulle besig is om hierdie tegnologie in drie fases te ontwikkel wat kommunikasie tussen lewende persone en die persone wat voorheen geleef het moontlik sal maak. Die eerste fase sal geskrewe en getikte boodskappe aan sulke MP a PMPs wees wat voëre vriende en ook voëre deskundiges op elke moontlike gebied insluit. Fase 2 sal veronderstel uh, wees om kommunikasie met jou geliefdes wat nou in 'n ander deel van die ewigheid woon, toe te laat. En in die 3de fase word daar beweer sal dit moontlik wees om die gene wat nou die gebied van alle moontlikhede vanaf ander uitkykpunt ervaar te hoor en te sien. Nou wat veral skrikkerig is is hoe hulle toets of die dooies wat praat regtig is en wie hulle sê hulle is. Byvoorbeeld die webblad sê 'n treurende ouer kan dalk die volgende vraag aan 'n seun of 'n dogter wat nou in 'n ander wêreld leef vra het jy 'n hond met die naam Snoopy gehad toe jy ons kind was uh, het ons vir jou 'n sakmes vir jou 10de verjaarsdag gegee nou hierdie is baie interessant in die lig van die volgende waarskuwing wat ons kry in Patriarghe Profete bladsy 684 wat lees weens Wesens uit die geesteswêreld verskyn soms aan mense in die gedaante van hulle afgestorwe vriende en hulle vertel van gebeurtenisse in hulle lewens en doen dade wat hulle in hulle leeftyd gedoen het. Sjoe. Ons moet versigtig wees. Die misleiding daar buite is so groot en as mense nie gegrond is in die woord van God nie, gaan hulle so maklik mislei kan word. Kom ons kyk dan vrae vir bespreking. Die eerste vraag: Deur jou kultuur as 'n verskoning vir verantwoordelikheid te gebruik. Konsentreer baie Christene op die media en wat dit ook al al beveel. Watter Bybelse beginsels moet ons riglyn wees ten opsigte van wat die media aanbied, veral wanneer standpunte wat ons weet wat verkeerd en misleidend is, bevorder word? En dit is so waar, die media is so gevaarlik. Ek kyk wat ek wil sê, Psalm 101 vers 1 tot 8, Psalm 101 tot 8 vers. Ons gaan almal lees. Van vers 1. Uh van Dawid, 'n Psalm. Ek wil sing van goeie tierelei, elreg tot u eer wil ek Psalm sing, o Here. En ek wil hê julle moet nou dink aan die programme wat op die TV is wat ons so graag kyk. Vers 2. Ek wil ag gee op regskappe wandel. Wanneer sal u na my kom? Ek wandel in die opregtheid van my hart binne in my huis. Ek stel geen laad ding voor my oë nie. Die dade van afvalliges haat ek; die sal my nie aantref nie. 'n Verkeerde hart moet ver van my af bly. Wat kwaad is, wil ek nie ken nie. Hy wat heimlik van sy naaste kwaad spreek, hom sal ek vernietig. Hy wat hoog van oë is en trots van hart, hom verdra ek nie. My oë sal wees op die getroues in die land dat hulle by my kan woon. Hy wat wandel in die weg van opregtheid, die mag my dien. Hy wat bedrog pleeg, mag binne in my huis nie bly nie. Wie leus praat, kan voor my oë nie bestaan nie. Elke môre sal ek al die goddelose van die land vernietig om al die werke van ongeregtigheid uit die stad van die Here uit te roei. Dit dink 'n bietjie oor, is hier jy hier praat van jou eie huis? As jy hier praat van jou eie lewe, jou hart. Hy wat bedrog pleeg, mag binne my huis nie bly nie. Wie leens praat kan voor my oë nie bestaan nie. Elke môre sal ek die godelose van die land vernietig. Dis dit wat in jou hart is, nê? Om al die werkes van onregrettigheid uit die stad van die Here uit te roei. En Ons Spreuke 4 vers 23. Bewaak jou hart meer as alles wat bewaar moet word want daaruit is die oorspronge van die lewe. In Filippense 4 vers 8 sê: Verders broeders, alles wat waar is, alles wat eerbaar is, alles wat regverdig is, alles wat rein is, alles wat lieflik is, alles wat loflik is, watter deëge watter lof daar ook mag wees, bedink dit. En hoe kan ons hierdie dinge bedink as mense die, mens die hele tyd jou gedagtes vol met wat die media vir ons al verkoop. Vraag 2. Hoe kan ons ander help om satans identiteitsmisleiding te vermy sonder om self aan die misleidende invloed van daardie selfde misleidings blootgestel te word? Wel hierdie vrae is is, is basies uh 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 smelt in een met die eerste vraag. Want dit hang af waaraan jy jou tyd spandeer. Ja, ons moet mense waarsku van hierdie eintyd misleidings en van hierdie uh uh, uh bedrog uh, uh wat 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 verkoop word veral in die media vandag, selfs in die kinderstories van geeste wat voortleef. Ons moet nie ons tyd spandeer aan sulke dingetjies soos wat ek nou gelees het in Psalm 101, sê geen onreine ding voor my oë sien nie. Ons moet tyd spandeer in die woord van God. Ons moet nie tyd spandeer daardie dinge wat daai goedes proveteer nie wat dit gaan deel van ons denkwyse word Vraag 3 Baie Christene gebruik die verhaal van Samuel wat uit die graf geroep was as 'n Bybelse bewys dat die dode nog lewe dis ons so Samuel uh wat nou kon sy's opgeroep is deur die heks van Endor en uh, in toekoms sou uh, gevraat word om te doen Nou wat leer hierdie verhaal ons oor waarom ons nie net een teksvers of verhaal moet gebruik op 'n leerstelling daarop te bou nie maar dat ons liewer alles wat die Bybel oor daardie onderwerp sê moet nagaan. En dit is baie baie waar. As jy byvoorbeeld kyk na uh, uh uh hierdie heks van Endor waar Samuel nou kon sy is opgeroep is. En as jy vergelyk het met die res van die Bybel, dan kan 'n mens sien hierdie was nie regtig dan Samuel geweest nie. Sy het gesê dis Samuel. Sy het dit was 'n gees, 'n leenagtige gees. 'n bose engel wat homself voorgedoel het. En natuurlik teen daardie tyd het God alreeds al verlaat vir koning Saul en koning Saul was oorgegee gewees aan dit wat hy begeer het en dit was om deel te hê aan nekromansie, uh, wat 'n uh, duiwelse gebruik was wat God verbied het, heentubel. So 'n uh, 'n uh, uh, as ons gaan kyk wat die res van die Bybel sê, rol dit om um uh, rondom die die uh, uh, toestand van die dood. Dan sal ons weet wat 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 die waarheid is daar rondom. Ons sal ons dan nie deur hierdie leuns gevang kan word nie. Um ons lees in Handelinge 17 vers 11 'n uh, punt wat hier gemaak word wat wat baie belangrik is. Dit sê en hierdie mense was eerder moediger as die in Tessalonia. Hulle het die woord met alle welwillendheid ontvang en elke dag die skrifte ondersoek of hierdie dinge so was en dis wat ons moet doen. Ons moet elke dag die skrifte ondersoek om te kyk wat is die waarheid. En nie net 'n teksvers nie, kyk wat die hele al die hele skrif te sê het rondom 'n uh, hierdie 'n uh, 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 onderwerp van die toestand van die dode. Voordat ons afskit met gebed, wil ek uh, net weer eens vir elkeen van julle baie baie dankie sê dat julle ehm uh, sal wat ons elke dag uh, hierdie programme kyk, die duimsknoppie druk. Baie dankie vir julle gebede, ons het nodig veral hierdie wat ons met die krag tot 10 ure af is op 'n dag. Eh uh, dankie Eskom. En eh uh, dan sit ons en die rukketisse dit ook nog sonder internet want hierdie aan en af gaan van die kragte blyk like my gaan nie goed met die eh uh, met die internet saam nie. Maar ek wil ook vir elkeen wat 'n bydrae gee baie dankie sê. Die bydrae wat tans elke maand inkom is R300. Is R100 van een persoon af en R200 van 'n ander persoon af. Ek ken die een wat R200 gee. Dis my suster en ek wil vir haar baie baie dankie sê vir haar bydrae. Maar ons het uitgegaans wat gedek moet word. R300 uh, maak dit nie. So en ons het nog ander goed wat ons moet aankoop om hierdie 'n uh, 'n uh, uh, meer stabiele 'n uh, 'n uh, uh, uitsending te kan maak sodat ek nog seë kan aangaan uh al is daar nie krag nie om daarom die voorbereiding van die lesse te doen en ons so tyd kan spaar en kan probeer dat al die lesse op tyd is. Ehm um, ek sal later 'n bietjie meer besonderhede gee oor alles wat ons nodig het. Maar ek wil die almoeue gees asseblief, ehm um, as die Here u seën met finansies en u kan 'n bydrae maak, 'n maalelike bydrae, ons sal dit regtig baie baie waardeer. Hier is ons bank besonderhede net weer vir die van u wat 'n bydrae wil maak, dis Absa bank, welkom SDA kerk. Dis die rekening se so nommer. Die rekeningnommer is 4049577933 en dis 'n so lopende rekening. Die takkode is 630005. En die verwysing wat baie belangrik is as ek dan hulle nie weet waartoe die geld moet gaan nie. Die verwysing is SSL en losset asseblief 'n kontaknommer ook in sodat ek u e like kan gee en daarom dankie kan sê of 'n boodskap kan stuur om te sê baie dankie. So ek wil net weer eens vir almal baie baie dankie sê vir vir julle gebede, vir julle bydrae en vir die wat het oorweeg om ons te ondersteun. Uh baie dankie dat julle hierdie week saam met ons hierdie les deurgegaan het en gesels met ons uit die kommentaar gedeel het hieronder asseblief. Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir hierdie week se lesse, vir u woord wat so duidelik is. Maar Here sonder 'n studie sonder 'n kennis van U woord kan ons meegesleep word met al hierdie valse leerstellings en Here kan die deur oopgemaak word om selfs die evangelie omself U seën te verwerp. Here help ons asseblief om altyd U skrifte te ondersoek om te kyk of hierdie dinge so is. Heer, maak U woord asseblief aan ons oop. Mag elkeen van ons asseblief wanneer ons U woord oopmaak, U waarheid herken. Estanos dan ook 'n staat Here asbief om u woord en die ware te deel met ander. Ons bid dit asbief in Jesus se naam. Amen. Baie dankie alles saam ingeskakel tot volgende keer. God se rykese seëning.